Waaksaam is 'n reeks wat handel oor veiligheid in elke situasie. Van gewapende roof en kaping tot identiteitsdiefstal. Vandag praat ons oor kaping. En kaping is 'n, soos hulle sê, 'n hot topic. Almal praat daaroor, almal is vreeslik verskrik en almal wil weet wat om te doen. Skakel in elke woensdag aand om 7:30.